In die sessionies, die hoof van die speciale onderzoekeenheid Willem Heath het bedank, toe hy van die Waterkloof 4 is in huisarrest vrygelaat en Oscar Pistorius is vir 2 Prestige Laureus sporttoekennings benoem. Goeienaand, my naam is Renske Jacobs. Die niet aangestelde hoof van die speciale onderzoekeenheid Willem Heath het bedank. Sy bedanking is onmiddellik van krag. Die aankondiging is deur die minister van Justitie, Jeff Gadebe, gedoen, wat gesê het hy het vroeger met Heath gesprek gevoer. Gadebe sê hy sal vervang word deur Nonkobo Djiba wat sal waarneem. Hy sê die bedanking volg na Heath se kommentaar in die media, wat daarop sin speel dat hy nie onafhankelijk en objectief sal kan wees nie. Heath het vroeger oud-president Thabo Mbeki in 'n koerantonderhoud die skuld gegee dat hy president Jacob Zuma 'n paar jaar gelede valslik betrek het by verkrachting. Twee van die Waterkloof 4 is in huisarrest vrygelaat. 'N woordvoerder van korrektiewe dienste in Gauteng, Simpiwe Kodekla, sê Gert van Skalkwyk en Reinag Tiet sal korrektiewe dienste elke keer wanneer hulle die huis verlaat in kennis moet stel. Hulle is ook opdrag gegee om elke maand 15 uur gemeenskapsdienste te doen. Die twee was onder die 4 skoolseuns wat daaraan skuldig bevind is aan die moord in 2001 in 'n park in Pretoria op 'n hawelose man en 'n aanranding op 'n ander. Albei is tot 12 jaar gevangenisstraf gevonnis. Hulle telefonisse in Augustus 2008 in Pretoria Sentraal gevangenis begin uitdien. Die Noord-Gautengse Hooggeregshof het 'n besluit van die Departement van Minerale en Energie tersyde gestel om 21% van die prospekteerregte aan die swart ekonomiese bemagtigingsmaatskappy Imperial Crown Trading toe te staan. Die hof het gelas dat Sishen Iron Ore, 'n filiaal van Kumba Iron Ore, 100% van die mynregte in 2008 ontvang het, wat nie onderverdeel kon word nie. Die Starius ArcelorMittal Suid-Afrika sal deur die uitspraak bevoordeel word. 'N woordvoerder van ArcelorMittal, Themba Hlengane. We have long held this view that the SIOC both applied for and now holds 100% of the mining right over the Sishen mine. We are pleased that today's ruling confirmed the position that ArcelorMittal South Africa has always held. Furthermore, the judgment of the High Court serves to confirm our view that SIOC remains obliged to supply 6.2 million tons of iron ore to us at cost plus 3 in terms of our agreement. Aldus Themba Hlengane van ArcelorMittal in Suid-Afrika. 'N Sambriel liggaam is ingestel om as spreekbuis op te tree vir die hernubare energiebedryf in Suid-Afrika. Die voorsitter van die vereniging van sonkragenergie, Pancho Ndebele, sê dit is noodsaaklik dat daar 'n verenigde stem moet wees vir hernubare energie om te verseker dat die bedryf ontwikkel. Die liggaam, wat voorlopig as die Suid-Afrikaanse Hernubare Energieraad bekend sal staan, sal deur 4 bedryfsverwante verenigings bekendgestel word. Die aankondiging volg op die groen ekonomie ooreenkoms wat onlangs gesluit is deur middel van 'n reeks vergaderings met die regering, die sakesektor en die gemeenskap. Die stad Johannesburg het onderneem om nie die krag na huishoudings af te skakel wat foutiewe rekeninge ontvang nie. Die stad het 'n ooreenkoms met 'n groep huiseienaars aangegaan wat met regsoptrede begin het. Die ooreenkoms is in die Suid-Gautengse Hooggeregshof in Johannesburg 'n bevel van die hof gemaak. 5 mense is nou in aanhouding in verband met die doodmaak en onthoring van 'n renoster op 'n wildsplaas in Mpumalanga. Die polisie sê die spesiale ondersoekeenheid het 'n wenk ontvang wat tot die verdagte se inhegtenisneming gelei het. Die renoster is vroeg vanoggend vroeg doodgemaak en die karkas is nou in die Mayelete kamp langs die Kruger Wildtuin. 3 van die vermeende stroopers is van Lulekani en Palaborwa, terwyl die ander 2 van Mosambiek is. Die renosterhoring is by die Hoedspruit polisiestasie. Die polisie het op 2 jaggewere beslag gelê. En die Suid-Afrikaner Oscar Pistorius is vir 2 Prestige Laureus sporttoekennings benoem. Sy vertoning by die Wêreld Atletiek Kampioenskap, waar hy die eerste gestremde atleet geword het wat 'n medalje as deel van die 4x400 aflosspan gewen het, het daartoe gelei dat hy in die afdeling deurbraak van die jaar benoem is, sowel as die sportpersoon van die jaar met 'n gebrek. Die Amerikaanse blits Usain Bolt, die tennisster Novak Djokovic, die wenner van die Tour de France Cadel Evans, die Barcelona sokkerster Lionel Messi, die basketbalspeler Dirk Nowitzki en die Formule 1 wêreldkampioen Sebastian Vettel. Ten slotte weer die hoofnuus, die niet aangestelde hoof van die spesiale ondersoekeenheid Willem Heath het bedank. Sy bedanking is onmiddellik van krag. Dis die einde van die nuus onder redaksie van Judith Lubbe en Willie Labeskaghni. Die volgende bulletin is om 7 uur.